Goed, wat ek aan hierdie vraag gaan doen is om eers 'n prentjie te bou van die ekonomie gebaseer op die inligting wat gegee is en dan sal ons na al die ander vrae en probleme en dinge kyk. So kom ons bou 'n prentjie van hierdie ekonomie. Die inligting wat gegee is jou grensverbruiksgeneigtheid is 0.5, autonome verbruiksbesteding 600, investeringsbesteding 40, overheidsbesteding 280 en belasting is 300. Nou, die eerste wat ons gaan uitwerk is hierdie vertikale afsnit wat bestaan uit die autonome bestedingskomponente. Dit is autonome verbruik plus autonome investering plus autonome overheidsbesteding minus die grensverbruiksgeneigtheid maal autonome belasting. Ons gebruik hierdie waardes, dan kry ons 600 plus 40 plus 82 minus 0.5 maal 300. Tel hierdie by mekaar, dan kry ons 29 minus 150 gee vir ons 770. Dis dan ons autonome besteding, wat ons hier plot as 770. Wat ons nou wil doen is om die ewewigsinkome te bereken. Nou, om die ewewigsinkome te bereken, het ons die waarde van die vermenigvuldiger nodig. So kom ons kyk eers na die vermenigvuldiger. Nou, die vermenigvuldiger is gelyk aan 1 oor 1 minus die grensverbruiksgeneigtheid. In die geval is 1 oor 1 minus 0.5 is gelyk aan 2. Nou, die ewewigsinkome is gelyk aan die vermenigvuldiger maal die autonome besteding. Ons weet die vermenigvuldiger is gelyk aan 2 en ons autonome besteding 770 en dis vir ons 1540. Nou kom ons sit die inligting op die diagram. Hier meet ons die totale vraag en hier is ons vlak van produksie en inkome. En hier is ons totale vraag funksie en hier is ons 45 grade lyn. So ons ewewigsinkome is dus gelyk aan 1540. So ons gebruik dan hierdie inligting om te bepaal wat se autonome besteding wat se vermenigvuldiger sodat ons by die ewewigsinkome kan uitkom. Iets anders wat ons kortliks nou kan kyk is hoe lyk die owerheid se begroting. Nou die owerheid se begroting is die verskil tussen owerheidsbesteding en belasting. In hierdie geval kan ons sien dat die verskil is 20. Met ander woorde, in hierdie geval is die owerheidsinkomste van is 300, sy besteding is 200. So ons het 'n surplus van 20.